Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Die kwartaal handel oor die boek van Psalms en ons is nou by les 10, Lesse uit die verlede. Die geheeteks is in Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir hierdie geleentheid en nog 'n dag wat ons 'n les saam met u kan doen. Dankie vir u teenwoordigheid. En dankie dat ons kan weet, u gaan hierdie teks op ons harte skryf, sodat ons dit kan hou en uit kan gaan in die wêreld om dit te verkondig. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat u ingeskakel het. Ons is by Woensdag die 6de Maart, die gelykenis van die Here se wingerd. Psalm 80 lees soos volg. Vir die musiekleier op die wysie van lelies, 'n getuienis van Asaf, 'n psalm. O herder van Israel, hoor tog, u wat Josef so skape lei, wat bo oor die Gerubs troon verskyn in ligglans. Wek u mag op voor Ephraim en Benjamin en Manasse en kom ons te hulp. O God, herstel ons en laat u aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. O Here, God van die leerskare, hoe lank nog rook u toorn by die gebed van u volk? U het hulle tranebrood laat eet, hulle oorvloedig trane laat drink. U het ons 'n voorwerp van stryd gemaak vir ons bure, en ons vyande drywe die spot. O God van die leerskare, herstel ons, en laat u aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. 'N wingerdstok het u uitgetrek uit Egipte. U het die nasies uitgedrywe en hom geplant. U het voor hom 'n plek gemaak, en hy het wortels geskiet en die land vervul. Die berge was oordek met sy skaduwee en met sy ranke die seders van God. Hy het sy ranke uitgebrei tot die see en sy lote na die rivier toe. Waarom het u sy mure stikkend gebreek, sodat almal wat met die pad verbygaan hom kaalpluk? Die wilde vark uit die bos eet hom op en wat roer op die veld wy hom af. O God van die leerskare, kom tog terug, aanskou uit die hemel en kyk, en gee ag op hierdie wingerdstok, en wees 'n beskerming vir wat u regterhand geplant het, en oor die seun wat u vir uself groot gemaak het. Hy is met vuur verbrand, hy is afgekap, vanweë die dreiging van u aangesig, kom hulle om. Laat die hand wees oor die man van u regterhand, oor die mense seun wat u vir uself groot gemaak het. Dan sal ons nie van u afwyk nie. Hou ons in die lewe, dan sal ons u naam aanroep. O Here, God van die leerskare, herstel ons, laat u aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. Die lesie vra, hoe word die volk van God hier uitgebeeld, en watter groot hoop bepleit hulle? Israel word hier uitgebeeld as God se wingerdstok, wat in die onderdrukkende Egipte land gestaan het, maar wat hy toe uittrek en na die oorvloedige beloofde land neem om dit daar te herplant. Hierdie wingerdstokbeeld dui op die feit dat Israel God se uitverkore volk is en dat hulle die sorg van sy voorsienigheid geniet. Deuteronomium 7 vers 7 tot 11. Die Here het 'n welgevalle aan julle gehad en julle uitverkies, nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want jylle was die geringste van al die volke, maar omdat die Here jylle lief gehad en die eed gehou het, wat hy vir jylle vaders gesweer het, het die Here jylle met 'n sterke hand uitgelei en jou uit die slawehuis, uit die hand van Farao, die koning van Egipte, verlos. Jy moet dan weet dat die Here jou God, God is, die getroue God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat hom lief het, en sy gebooie onderhou, in duisende geslagte. Maar aan die wat hom haat, aan elkeen persoonlik, vergeld hy dit, om hom te vernietig.
Hy sal met sy hater nie versuim nie, hom persoonlik sal hy dit vergelde. Hou dan die gebod en die insettinge en die verorderinge wat ek jou vandag beveel om dit te volbring. God se wingerd beleef in Psalm 80 egter sy toorn. Die profete kondig die wingerd se verwoesting aan as 'n teken van God se oordeele, omdat die wingerd wilde drywe voortgebring het, ofwel goddeloos geraak het. Die spanning tussen God se toorn en oordeele en sy genade en vergifnis lei tot vrese by die psalmdigter, dat die toorn van die Here dalk vir ewig sal voortduur. Vers 18 van Psalm 80 lees: Laat u hand wees oor die man van u regterhand, oor die mense seun wat u vir uself groot gemaak het. Hoe word die seëninge in Numeri 6 vers 22 tot 27 in Psalm 80 gebruik? Numeri 6 vers 22 tot 27. En die Here het met Moses gespreek en gesê: Spreek met Aaron en sy seuns en sê: So moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê: Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Hoe word hierdie seëninge in Psalm 80 gebruik? Psalm 80 se refrein herinner die belofte wat Aaron aan die volk moes voorhou, naamlik dat God se seëninge blywend is. Die psalmdigter beklemtoon die hoop dat God se genade sal triomfeer bo die redes waarom dit die volk smart beleef. Vers 4 sê: O God, herstel ons en laat U aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. Herhaaldelik in die Bybel vra God dat die afgedwaalde volk na Hom moet terugkeer. Met ander woorde, bekering, om 'n mens se rug op sonde te draai en jou lewe godswaarts te keer. Jeremia 24 vers 7: Ek sal aan hulle harte gee om my te ken, dat ek die Here is. Hulle sal vir my 'n volk wees, en ek sal vir hulle 'n God wees, want hulle sal na my terugkeer met hulle hele hart. Bekering is 'n terugkeer na God. Hoe het jy dit alself beleef? Kom ons bid saam. Onse Vader, dankie vir hierdie les vandag. Dankie dat U arms altyd oop is om ons te ontvang. Dankie dat U ons harte verander om soos U wil te leef. Dankie Here dat ons U kan loof en prys in alles wat ons doen. Ek vra dat U ons sal help vandag en ons sal versterk in ons geloof, sodat ons kan uitgaan en meer mense na U toe te bring. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.